秋よヒノキよ。Old kaboter, deze stouter, jy laat jou toch so maklik vang en raak dan altyd vreeslik bang, jou klein galant. Wie sy maatjie, platvoet baadjie, haar naam is Gina en sy kwaad as hy vir haar dit moeilik maak, die klein galant. Wil jy weet wat sê my oorlosie? Wel is nou 10:00. Ek wil nie eintlik weet nie, maar baie dankie. Ai, wil julle twee voels weet of dit al 10:00 is? Dis nou regtig 'n simpel vraag, Pinocchio. Dink jy voels wil weet hoe laat dit is? Alalalalala. Ja. Huh? Hoe moet mens nou weet watter pad om te vat? Huh? Maar ergens hoor ek 'n lawaai. Ja, ek hoor dit ook. Dit klink of iemand met iets kap. Ja? Ja, maar moet nou nie weer van my weghardloop nie. Ek weet self ook nie. Ons moet gaan kyk, kom. Hoekom hardloop jy altyd van my af weg, Pinocchio? Huh? En waarheen loop jy met so 'n tamaai vrag op jou rug? Dis my besigheid, hoekom vra jy? Huh? Gee pad, ek wil nou loop. Huh? Toe weg is jy. Ah! Onbeskofte buffel, ek het die pad nie ken gekap nie. Ding ou. Ek weet nie of hy my aspris gekap het nie, maar dit maak seer. Nee, ek dink ook jy het dit met opset gedoen nie. Het lyk my hy is op pad iewers heen met daai vrag, hè? Kyk nou. Maar wat het van hom geword? Hoekom sien ons hom nou nie meer nie, Gina? Kyk, daar die rook. Hè? Ah! Iemand moes vuur gemaak het. Miskien is dit mense wat piknik hou. Kom. Ag, wag vir my. Huh? Wat kyk jy? Ek kyk net. Lekker bloedwors. Ag, Tato, ek is nou poeg, ag ja, jou knieë gaan ingee. Ja, ons hardloop die laaste tyd ook so baie. Ja. Oh. Huh? Wat 'n lawaai is dit? Huh? Oh, dis my maag wat so raas omdat ek so verskriklik honger is, ja. O, heerlik, heerlik, het kom uit daardie ou bouval uit. Dis iets wat daar in botterbraai gat. Hoe skyfies word Lekker, met 'n ja. eiertjie op. Waar is dit dan nou heen? Hoekom moet jy altyd so snoep wees? Gee pad hier voor my. Toe af. Wat kan jy met die rook maak en jy het ete? Ag nee, kom aan, jy daar self staan en ruik. Ek wou net seker maak. En nou gaan jy nog sekerder maak. Moenie aan my klou nie. Da. Ja. Ah? Hy, daar's Pinocchio. Nee, wag, kom hier, ek wil sien wat hulle daar maak. Wie is die ander ou wat daar sit? Lus vir musiek? Wag 'n bietjie. Ek het ook so een. Hey jy? Ek weet ook nie hoekom ek jou ding nog saamdra nie. Ek moes hom lankal weggesmyt het. Ah! Hy wil syne nie hê nie. Weg is jy, simpel ding. Hi! Is dit normaal om my ding aan my te gooi? Kyk wat 'n mooi ding het hy weggegooi. Mens kan dit verkoop. Nee, los hom, Gatto, man. Wie is nou sulke ou rommel by ons verkoop? Ja, ek sien. Lyk my stukkend. Alles op. Okay, dit gaan ontplof. Okay, die ding gaan ontplof. Nee, Vat jy die ding, vat jy die ding, hou, hou. Red ons. Jy weet, Vat jy maar daar sy. Doen iets nog altyd. Doen. Nee, jy weet iets van die ding. Nou, kom. Eina. Hy het lawaai daarom opgehou. Ja, Pinocchio weet nie ons is hier nie. Oh. Kyk bietjie, hy gaan nou weer werkie. Wow. Jy was dom geweest. Hoekom gooi jy so mooi horlosie weg? Ek smyt alles weg wat ek nie meer gebruik nie. En hoekom gebruik jy hom nie meer nie? Ag, is sommer 'n wekker en dis iets wat jou wakker maak as jy moet skool toe gaan. Ah? Jy verbrand dan een van jou leesboeke. Reg geraai. Maar waaruit gaan jy leer as jy jou boeke almal verbrand het? Ek weet nie en ek gee ook nie om nie want ek is nie meer van plan om te leer nie. O, jy wil stokkies draai, hè? Ja, want op skool was my naam Domkop, maar ek's Romeo gedoop. En my naam is Pinocchio. My naam is Gina. Aangenaam. Jy moenie dink ek is nuuskierig nie, maar waarom so 'n klomp goed met jou saamsleep, hè? Wel, ek het spore gemaak. Het jy weggeloop? Ja, net so. Ek wou gaan slaap en opstaan wanneer ek lus het. En ek was moeg vir die ewige ou boeke. Dis net 'n domkop wat boeke verbrand. Hæ? Hi! Wel, ek wou in die begin ook nie leer nie, maar toe het ek fliks gewerk en baie slim geword, hoor. Vat dit maar met 'n knippie sout. Hy kan lekker oordryf as hy wil. En omdat jy nie meer uit boeke wou leer nie, het jy besluit om weg te loop, maar jy gaan bitter spyt wees. Ek verbaas my vir hom. Hy wil nou vir ander mense raad gee. Jy kan maklik praat. Jy hoef mos nie skool toe te gaan nie want jy's dan 'n houtpop. Wat weet jy van houtpoppe? Ek was ook op skool, maar waar gewone mense 6 jaar neem, het dit my 3 geneem. Yes, like man, maar dan moes jy daarom fliks gewees het, hè? Luister net daar. Ek was altyd eerste in my klas. Lyk my jy's 'n slim kop, hè? Ek is maar seker 'n slim kop want my onderwysers het my almal so geprys oor my werk. Pas op jou neus. Kyk die mooi persent wat die prinsipaal persoonlik vir my gekoop het om my te beloon vir die knap werk wat ek op skool gedoen het. Maar hoekom moet so 'n slim ouetjie soos jy daar rondloop sonder 'n happie kos om te eet? Omdat ons by Geppetto wil uitkom. Dis waar. Hy sit jou pa, hè? 'n Beroemde man wat baie geld gemaak het want ek moes by die beste skool gaan leer, maar omdat ek fliks gewerk het, Romeo, mag ek nou weer by hom gaan bly. En wat gaan jy met jouself aanvang as jy by hom gaan bly, Ek wil hè? sy werk vir hom gaan doen. Ek's fliks, wil nie hê hy moet werk nie. Ag nee, Pinocchio. Ek help baie graag, weet jy. Vroeger was ek net so selfsugtig en onbeskos soos wat jy nou is, maar nou is ek 'n lieflike kind. Ag, die neus. Kyk net daar. Ag nee. Wat gaan dan nou met hom aan? Dis baie snaaks. Nee, wag, laat ek loop. Tina, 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 kyk net meneer. Pinocchio moet leer om die waarheid te praat. Dis nie nou tyd vir preek nie, maar ek weet van 'n mooi plan om die horlosie weer terug te kry, Gatto. Vertel my van die plan. Aha. Jy hoef nie maar weer nou nog. Ek wil maar net sê jy is slim. Ag nee, nee my neus. My neus. Hoekom het my neus dan nou alweer so vreeslik lank geword? Ek het mos nie weer vir iemand gejok nie. Nee, weg is julle. Dink julle ek is 'n boom? My neus is nie 'n tak nie. Loop speel weer in die bome nie op my nie. Sien julle, sien julle. Ag nee, weg is julle, weg hier van my neus af, weg. Ah! Sies tog, het jy baie seer gekry? Ag man, moenie vir my lamme plaak kom vra nie. Jy moet liewer probeer om my so 'n bietjie te help. Hoe gaan ek ooit met hierdie lang neus deur die bos kom? Net waar ek gaan stap uit hierdie vas, help my Tina. Kyk, dis die jakkals en die kat. Pinocchio, hoe gaan dit? Wat maak jy dan, hè? Ag nee, maak dat julle wegkom. Ag, hoe vreeslike neus is 'n vlagpad. Fooi tog sê ou maag jy seer. Neuse groei nie as pasiënte maagpyn het nie, aap. Hoekom nie? Weg, ek wil jou nie naby my hê nie. Nee man, pas op. Pinocchio, ons albei het medies studeer, weet jy, en ons wil jou help. Dis ons plig om jou te help. Wat? Ons neem ook dikwels hierdie dokter tas saam met ons in geval ons mense teëkom wat ons hulp nodig het. Ah. Ja, en ons ou vriende hoef nie vir ons hulp te betaal nie. En miskien kom ons op die kuur af wat jou arme neus partytjie soos 'n besemstok laat lyk, weet jy? Weet jy hoe om dit te genees, hè? Wag eers, sy hart klop skats te vinnig. Maar jy het die dinge op die horlosie, Mario man. Stel jy Gatto? Het jy al agtergekom wat ek moet keer? Ja, die fout lê by ons ou persentjie. Wat? Ja, jy weet jou horlosie se getik is 'n bietjie baie rumoerig vir so 'n fyn gevoelige neus, daarom groei Glo dit. my, jy moet hom net wegsmyt, dan sal jou neus weer krimp. Dis al wat sal help. Is dit wat my neus laat groei het? Nee, Pinocchio, hulle verkoop weer slim stories om jou goue horlosie in die hande te kry. Ag, waarom vertrou sy niemand nie? Ons wil jou maar net help. Dis waar wat Mario sê en dis lelik om twee vriende te wantrou wat jou net wil kom help. Nou kom help my dan om die ou horlosie af te haal. Maak al gou, waarvoor wag julle? Ja, laat ons jou help. Ja, Ja, die kant die kant, die kant vir my. Ek het hom hier. Nou, wag. Trek hom die kant toe, man. Los, jy. Los nou. Los nee. Ek weet waarom hy nie wil afkom nie, omdat jy nie wil los nie. Jy mag nie pluk as ek pluk nie, want as ek pluk, dan moet jy los. Moenie vir my kom staan en beveel nie, Mario. Ja, maar waarom los jy nie? Ek kan hom tog afhaal. Ja. Ja, toe gee nou oor, gee. Aap, hy moet af. Ek het net betyds agtergekom julle twee wil my alweer kil, maar moenie dink julle gaan my weer vang nie. O, ek skaam my so om in die lang neus te loop, Tina, dis akelig. Daar's kinders. Wat loer hy daar? Weet nie. O, hulle het niks gesien nie. Kom gou, Tina. Ah, daar kom weer twee. Hier. Ja, jonge, selfs vir 'n houtpop is jou neus daarom effen lank, hè? Hy was nie altyd so gewees nie. En nou te begin groei. Dokter moet my help sodat hy weer so kort kan word soos hy was. Sal dokter hom weer kort kry? Lyk my daarom of ek jou met 'n probleem kan help. Laat ek net sien waar ek dit gesit het. Dit moet effe hier ergens Wat lê. soek jy daar? As 'n mens iets weggepak heeft, kry jy dit altyd weer. Asseblief nie afsaag nie. Dat is dat beste. Sê net hoe lank. Ah! Nee, de patiënte sal dink ek vermoord jou. Zeg dan nou voor my, daar of daar. Nee, Of daar. nee, nee, jy gaan nie saag nie. Betuig, jongen. Ek kan jy ei van help. Ongepoetste ventje. Ja. Nee, nee, asseblief nie. Gaan huis toe, gaan huis toe. Ek kan nie langer met hierdie ou paal nie saamleef nie. Dis nie so erg nie. Dis so erg nie, dis erger. Wie wil nou so leef? Ag nee, kom nou jong. Ag, wat help dit nou, Tina? En my arme ou Geppetto dink ek kom nog. Hy wag nou verniet vir my. Arme Pinocchio. Hoekom huil julle so? O, dis die bokkie. Ek het alles gehoor wat julle gesê het. Luister nou mooi na my. By die volgende put woon 'n slim ou brilpadda. 'n Slim ou brilpadda sê jy. Sê vir haar waarom jy met die lang neus sit, maar praat die waarheid hoor, dan sal sy jou miskien kan help. Dink jy so? Probeer dit maar, Pinocchio. Ja, dankie bokkie. Ah, Pinocchio, jy weet ek kan nie so vinnig hardloop nie. En 'n brilpadda nog boonop. 'n Brilpadda smaak baie keer baie lekker. Kom ons hardloop en gaan vreet daarop. Vreet, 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 maar nou is ons agter 'n horlosie aan. O. Oh. Hallo liewe brilpadda, liewe brilpadda, waar woon jy? O, daar. Bril, bril, bril. Is jy die slim padda? Die slim brilpadda en jy's Pinocchio. Dis my naam. Kom 'n bietjie nader, nader skattebol. Jan dan? Aha. Sê jy ken die wit boklam? Ja, ek het vergeet van haar. Dis seker die ou wit bokkie wat jou gestuur het. Ja, want die bokkie het vir my gesê jy weet dalk hoe om my neus weer reg te maak. En ek weet dit dalk. Wat moet ek verder vir hom sê? Die horlosie man. Wat maak jy met 'n horlosie om jou nek? Jy moet hom afhaal. 'n Pop mag nie so iets by hom hê nie. Dis jou probleem. Hoekom praat jy te? Glo jy my dan nie, hè? Ja, ek wil nie tee praat nie, dis net 'n Dan moet jy jou horlosie nou afhaal en hom daar op die grond neersit. op die grond. Ja, daar op die grond, anders dan bly jou neus lank, ja. Huh? Kom nou, houtpop, sit hom daar by jou voete neer voor ek 3 getel het, Huh? verstaan jy? 1, 2, 3. Dis mooi man, nou moet jy baie vinnig weghardloop, anders werk dit nie. Ons het hom maar, jou die plan het gewerk, ja. Maar jy moes daar weghardloop het. Die padda is die kat. Ah nee, jy kan nie 'n brulpadda so beledig nie. En nou? Ah, ek is 'n kat, ek wonder wie my nou weer getoor het. Ja, wag. Nee. Weg is ons kat, weg is ons. Hallo, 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 weg is ons. Hallo. Ek sal julle wys. Pinocchio, luister. Hæ? Hæ? Kwak, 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 kwak. Kwak. Hallo brilpadda, hallo. Ag, ek het toch so lekker vasgesit en slaap. Wat ek het jou raad kom vra is my neus. Jy het maar seker vir iemand 'n klomp leuns vertel. Hæ? Jy weet goed jou neus word so lank nes jy weer 'n klomp leuns vertel het. Wat? Ek het jou mos gesê. Maar hoe gaan ek hom weer korter kry? Gaan soek die mens vir wie jy daai leuns vertel het en praat net die waarheid, dan sal jou neus weer begin krimp. Wag, ek sal dink. Ah, dit was Romeo, né? Kom. Nee, wag. Wat is dit? Jy mag onder geen omstandighede met daai seun saamgaan nie. Verstaan jy my? Hoekom nie? Want iets verskriklik sal met jou gebeur. Maar sê dan wat 'n vreeslike ding. Vinniger, Pinocchio, hardloop vinniger, vinniger. Daar voor is hy. Hi Romeo, wag. Wat is dit? Hi Romeo, ek het net vir jou kom sê, ek het vir jou gejok. Ek het van Geppetto af weggehardloop omdat ek self ook nie wou leer nie. En daarom was die vee ook baie kwaad vir my. Sy was baie keer kwaad vir my omdat ek so lui was. Maar ek het nie eers probeer om soeter te word nie, weet jy. Maar my horlosie was 'n persent van 'n meneer wat 'n soort winkel het. Dit was syne. Ek het gejok. Ek hoop jy sal my vergewe. O, nou verstaan ek. Jy jokkie meer jy, nou is jou neus weer reg. Hæ? Ah, my neusie. Ah, my lieflike ou neusie. Ek is so bly jy's terug. My neus is nie meer lank nie. My neus is nie meer lank nie. Hoeré, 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 hoeré. Die padda het nie gejok nie. Die padda het nie gejok nie. Nou is hy so mooi. En nou is hy so mooi. Die neusstorie het toe gelukkig goed afgeloop, maar ai, die Pinocchio wou mos altyd spog. Ons het Romeo weer raakgeloop, nog altyd op pad na speelgoedland. Hy het ons vertel van 'n koets wat soontoe ry. Pinocchio het hom nie geglo nie en ek ook nie. Romeo het gesê speelgoedland is 'n wonderlike droomvakansieplek. Ek het vir Pinocchio gesê dis alles bog, maar hy wou my nie glo nie. En toe beland ons weer in 'n aaklige avontuur. Ons het eers agter Romeo aangehardloop om te kyk waar die halte vir die koets is. Maar Romeo was self nie so seker nie en het sommer langs die pad gaan sit en wag. Maar nou mag ek nie verder vertel nie.